Hoi, welkom by Crosstalk, week 30. Soos ek verlede week vir julle gesê het, gaan ons in die vakansies dit so 'n bietjie anders doen. Week 2 gaan daaroor dat jy nou gaan sit en luister. Verlede week het ek julle uitgedaag om net stil te word voor die Here en ek hoop jy kon iets ervaar van wat dit is om net in die Here se teenwoordigheid te wees. En as jy dit gemis het en nie daarby uitgekom het nie, gaan luister weer na verlede week se Crosstalk, die een van stil word. In week 2 is die uitdaging om weer daar te begin, elke oggend van hierdie week. Leer hierdie ritme en roetine aan om tyd te maak om alleen stil te word voor die Here. Ek gee nie om waar jy is of saam met wie jy is of hoe vol jou program is nie. Daar is iewers 5 minute om te gaan stil sit voor die Here, om jou hart en jou gedagtes rustig te kry, om vir die Here te sê, Here, ek is hier. En dan gaan ons begin om soos Samuel van die Bybel vir die Here te sê, Here, praat met my. Spreek, Here, ek luister. Here, wat wil U vir my sê? Here, wat is op U hart vir my? Kyk, ons begin baie keer dat ons vir die Here sê, maar Here, hier is my probleme en hier is al my worries en hier is alles wat ek van U wil hê. Moenie. Hierdie week gaan jy net stil bly en wag en luister. En is moontlik dat daar spesifieke gedagtes by jou gaan opkom wat die Here vir jou sê. Vat dit. Dalk is dit 'n belofte wat die Here lank terug gemaak het of iets wat jy iewers anders gehoor het of 'n teksgedeelte wat jy gelees of gehoor het of soms die woorde van 'n lied wat in jou hart opkom. Vat dit. Dis moontlik dat daar dalk 'n teksvers by jou gaan opkom. Vat dit, gaan soek die vers, lees dit, dink daaroor, loop daarmee. En vra die heeltyd, Here, wat wil U vir my sê? Here, wat wil U vir my wys? Doen dit elke oggend van hierdie week. En let mooi op, die doel van hierdie oefening is nie om vir die Here klomp goed te vra nie. Die Bybel sê hy weet wat ons nodig het. So vertrou die Here daarmee. Hierdie oefening is om ons te leer om in God se teenwoordigheid in te kom en na hom te begin luister. En soos ek verlede week gesê het, al gebeur niks en hoor jy niks, is alright. Want die tyd wat jy maak om in die Here se teenwoordigheid te kom is kosbaar. En hoe gaan jy weet of dit wat jy hoor van die Here afkom? Toe my pa nog geleef het, het hy my gereeld gebel. Dit was voor die dae dat jou selfoon vir jou sê wie dit is wat bel. En dan het ek na sy stem geluister en ek het dit herken omdat ek 'n verhouding met hom gehad het. Daarom het ek geweet wie dit is. Dis hoe hierdie oefening gaan werk. Daar gaan gedagtes by jou opkom en jy gaan weet of dit van die Here afkom of nie. Vat dit. Want dis hoekom ons begin met net stil word voor die Here. En dan gaan jy weer terug en jy luister en jy skryf dit neer en jy sit dit in jou hart. As jy wil, kan jy dit met iemand wat naby genoeg is aan jou begin deel, maar maak tyd vir die Here hierdie week, elke dag. En vra, Here, wat wil U vir my sê? Luister. Luister net daarvoor. Mooi loop.